Goeiemôre liewe kyker en baie welkom weer eens hierso by Rustenburg Gemeenskapskerk se boodskap, se Sondagoggend boodskap hier vanaf Rustenburg. Ons hoop elkeen van ons het 'n heerlike, inspirerende week gehad. En ons gaan vanoggend kyk na 'n baie interessante gedeelte in die Bybel. En dit is 'n gedeelte wat ons lees in Genesis hoofstuk 11. Dit is Genesis hoofstuk 11 vanaf vers 1. En ek lees uit die Afrikaanse 1953 vertaling vanaf vers 1. En die hele aarde het dieselfde taal gehad en een en dieselfde woorde. En toe hulle wegtrek na die ooste, vind hulle 'n laagte in die land Sinjar. En daar het hulle gaan woon. En daarop sê hulle vir mekaar, kom laat ons stene vorm dit goed brand. En hulle gebruik toe die bakstene vir boustene en die lijmgrond vir klei. En hulle sê, kom laat ons vir ons 'n stad bou en 'n toring waarvan die spits tot aan die hemel reik. En laat ons vir ons 'n naam maak sodat ons nie oor die hele aarde verstrooid raak nie. Toe daal die Here neer om die stad en die toring te besien waaraan die mensekinders gebou het. En die Here sê, daar is hulle nou een volk en hulle almal een taal. En dit is net die begin van hulle onderneming. Nou sal niks vir hulle meer onmoontlik wees van wat hulle van plan is om te doen nie. Kom laat ons neerdal en hulle taal daar verwar, sodat die een die taal van die ander nie kan verstaan nie. En so het die Here hulle dan daarvandaan oor die hele aarde verstrooi en hulle het opgehou om die stad te bou. En daarom het hulle dit Babel genoem, want daar het die Here die taal van die hele aarde verwar. En daarvandaan het die Here hulle oor die hele aarde verstrooi. Liewe kyker, natuurlik is dit 'n baie bekende verhaal vir meeste van ons, die verhaal van die toring van, oftewel ook die stad van Babel. Want wat baie van ons baie keer mislees, is dat dit nie net 'n stad was, of nie net 'n toring was wat gebou was nie, maar 'n stad ook. En die naam van die stad was Babel, en binne in hierdie stad was daar 'n toring gewees. Maar kom ons skets net gou vir onsself 'n agtergrond met hierdie verhaal, want dit is belangrik vir ons om te verstaan, waar lê die mensdom, waar vind die mensdom hom op hierdie stadium. As ons gaan kyk na die vroeë geskiedenis van die mensdom, kyk na die eerste paar hoofstukke van Genesis, dan sal ons sien dat daar natuurlik 'n skepingsverhaal is in Genesis hoofstuk 1 tot 2, en dan is daar 'n sondeval. Die mens is ongehoorsaam aan die Here God, en in Genesis hoofstuk 3 vind dit natuurlik plaas. En van Genesis hoofstuk 4 af, al die pad tot Genesis hoofstuk 6, is die verhaal van hierdie vroeë mensdom. En dan in hoofstuk 6 van Genesis kom daar 'n sondvloed, of soos wat ons dit daarvan praat, die vloed van Noag. En daar is net 8 mense wat dan hierdie vloed, wat nie omkom in hierdie vloed nie. En dit is natuurlik Noag, sy 3 seuns Sem, Gam en Jafet, en hulle vrouens. Hierso by Genesis 11, by die toring van Babel, vind ons onsself so ongeveer 150 tot 350 jaar na hierdie vloed. Ongeveer 190 jaar voor die geboorte van Abraham. So reg net mooi in die middel, net na die vloed, net voor die geboorte van Abraham. En natuurlik in 350 jaar word die mensdom genoeg kans gegee om argumentsondhalwe uit te brei van 8 mense af na tussen 100 en 500.000 mense. So ons werk nie regtig net hier met 'n klein groepie mense nie. Ons werk met 'n ware volk in die sin van die woord, nie net 'n paar dosyn mense nie. Die wêreld is leeg en bewoonbaar. In Genesis, in die vroeë hoofstukke van Genesis, beveel die Here God vir Noag en sy seuns, en hy sê vir hulle, sprei uit, vul die aarde, vermenigvuldig. En dit is nie wat ons sien wat gebeur hierso in Genesis hoofstuk
11 nie. Maar nou dat ons hierdie agtergrond het, kom ons gaan kyk bietjie na die karaktertrekke van hierdie proto-mensdom. Want dit is waar ons regtig begin kyk na die boodskap wat ons kry in Genesis hoofstuk 11. Die heel belangrikste ding natuurlik, nie die enigste ding nie, is wat ons in die heel eerste vers lees van hierdie Genesis hoofstuk 11 en dit is dat almal, elke liewe persoon op aarde, skryf die skrywer van Genesis, het een taal en dieselfde woorde. Nou hoekom die herhaling? Ons weet natuurlik een taal beteken almal in dieselfde taal gepraat, maar hoekom kies die skrywer van Genesis om dit te herhaal, om te sê almal het een taal gehad en almal het dieselfde woorde gehad? Liewe kyker, natuurlik is dit vanselfsprekend dat as ek Afrikaans praat en iemand anders Afrikaans praat, dat hulle sal kies om hulle self anders uit te druk in Afrikaans as wat ek kies om myself hierso op YouTube uit te druk. Hulle sal miskien kies om baie meer vloekwoorde in hulle taal te sit, of hulle sal kies om op 'n ander manier iets te stel, om iets wat baie meer, sal my sê, offensief is op hulle manier te stel. En ek sal natuurlik, of ons sal natuurlik kies om dit nie te doen nie. Maar die skrywer van Genesis sê vir ons, dit was nie 'n probleem met hierdie vroeë proto-mensdom soos ons dit noem nie. Almal het dieselfde woorde gebruik. Met ander woorde, almal was eengesind in hulle denke, almal het op dieselfde manier gedink. As ek en iemand anders onsself op dieselfde manier uitdruk en dieselfde woorde gebruik om iets te beskryf, dan beteken dit waarskynlik dat ons dieselfde denkwyse het. Ons dink op dieselfde manier. Nie net dit nie, maar almal het op in dieselfde rigting getrek. Ons sien, daar staan in Genesis hoofstuk 11, almal van hulle het oos getrek en daar het hulle 'n vlakte gekry. Sinjar, lees ons, is dit in Afrikaans. So ons sien dat hierdie karaktertrekke wat ons hier vind, is nie noodwendig negatiewe karaktertrekke nie. Almal dink dieselfde, almal is verenig, almal het dieselfde doel voor oë, almal beweeg in dieselfde rigting en nie net dit nie. Ons sien dat hierdie proto-mensdom, hierdie eerste mense wat hulle self op aarde gevestig het na die vloed, is ook ongelooflik innoverend en hulle is ongelooflik kreatief. Ons sien hulle dink sommer nuwe maniere uit om te bou. Hulle maak bakstene, hulle maak klei en hulle bou dan vir hulle self 'n stad en 'n toring, soos wat Genesis vir ons sê, wat tot aan die hemel reik. So ons sien hierso een volk, liewe kyker, met dieselfde woorde, wat dieselfde dink, wat in dieselfde rigting beweeg, hulle het dieselfde doelstellings, hulle is kreatief, hulle is innoverend, hulle bou groot verskriklike goed. En nou sien ons, ja natuurlik, en hulle is ontdekkingsreisigers, wat hulle ontdek hierdie vlakte in Sinjar. So nie net met al die innovasie en met al die kreatiwiteit nie, is hulle ook fantastiese ontdekkingsreisigings. In kort, liewe kyker, alles wat ons sien in hierdie proto-mensdom is vir ons in die 21ste eeu groot pluspunte. Ons sê baie keer, as ons oor mense praat en ons vergelyk ons met ander mense, dan sal ons sê, ja, ons is bouers, ons bou, ons groei, ons is verenig. Hulle is afbrekers, hulle breek af, hulle verwoes. Wel, liewe kyker, ons sien hierso in Genesis hoofstuk 11 dat die mense van Babel was ook bouers gewees. Hulle was ook innoveerders, hulle was ook kreatief gewees. Net soos ons wat in die 21ste eeu kies om onsself op hierdie maniere te beskryf. So kom ons kyk wat dink die Here van hierdie proto-mensdom. Kom ons kyk wat dink die Here van hierdie verskriklike, talentvolle mense wat so innoverend en so kreatief en so verenig is. En as ons die eerste woorde van ons Here lees hierso in Genesis hoofstuk 11, dan lyk dit soos groot prys wat hy op hulle afhoop.
Hy sê hierdie is maar net die begin van wat hulle gaan doen. Nou dit is groot prys as mens so daaraan dink. As ons dit in die 21ste eeu, as iemand vir ons sê, "Wow, hierdie is maar net die begin van wat julle gaan doen," dan sal ons dit as groot prys aanvaar. Ons sal dink, "Wow, dit is fantasties. Dis ongelooflik." En dis die eerste ding wat die Here hierso sê van hierdie mense van Babel is, dit is maar net die begin van wat hulle gaan doen. En dan gaan hy selfs verder, liewer kyker. Hy sê, dis nie net die begin nie, maar omdat hulle so verenig is. Luister mooi, liewe kyker. Die Here sê, omdat hulle so verenig is met een taal en dieselfde woorde, sê die Here, gaan niks vir hulle nou onmoontlik wees nie. Alles wat ons tot op hierdie stadium uitgevind het oor die mensdom en alles wat ons verstaan van sukses in die 21ste eeu, sou ons dink, wow, hierdie mense van Babel is ongelooflik suksesvol. Hulle is so suksesvol, dat selfs die Here sê, niks wat hulle gaan wil doen, gaan vir hulle onmoontlik wees nie. Ons wat in die 21ste eeu leef, sal dink, hierdie is die fantastiese volk wat nog ooit bestaan het. En natuurlik sien ons dan in verse 7 en 8 van Genesis hoofstuk 11, liewe kyker, dat dis nie wat die Here dink nie. En dis nie hoe die Here dit sien nie, want die Here sê dan direk daarna, kom ons verwar hulle taal, sodat hulle oor die hele aarde versprei, en sodat die bou van hierdie stad en hierdie toring stop. Liewe kyker, dit was altyd vir my verskriklik verwarrend as jong man om hierdie gedeelte te lees en te wonder, wat het hierdie ongelooflike mense, hierdie mense wat so kreatief en so innoverend is en so verenig, wat het hulle verkeerd gedoen? Dat die Here sê, maar nou, die feit dat niks vir hulle onmoontlik is nie 'n goeie ding nie. Kom ons verwar hulle taal. En toe het ek besef, liewe kyker, veral as ons die res van die woord van die Here lees, dan sien ons dat hierdie verskillende karaktertrekke van die proto-mensdom is nie wat vir die Here God belangrik is nie. Dit is nie vir die Here God belangrik dat ons innoverend is of kreatief of dat ons groot geboue bou of dat ons 'n verskriklike groot fantastiese ekonomie het nie. Dit is nie eers vir die Here belangrik as ons verenig is met dieselfde taal en dieselfde denkwyse nie. Wat vir die Here belangrik is, en dit is wat ons hier lees, wat totaal en al ontbreek het by Babel, is gehoorsaamheid. Gehoorsaamheid aan sy woord. Want ons lees in Genesis, in die vroeë hoofstukke van Genesis, lees ons dat die Here uitdruklik vir Noag en sy seuns beveel, sprei uit en vul die aarde. Moenie op een plek bly nie. Luister na die woorde wat ek vir julle sê. En hierdie klomp mense van Babel het gekies om ongehoorsaam te wees aan die woord van die Here. Nie net dit nie, maar die feit, die hele doel agter om hierdie groot stad en hierdie groot toring te bou, sal ons sien staan daar in baie duidelike terme, sê die mense vir hulle self, laat ons vir ons 'n naam maak. Kom ons bou hierdie verskriklike groot stad, kom ons bou hierdie verskriklike groot besigheid, kom ons bou hierdie verskriklike groot ekonomie, kom ons bou hierdie verskriklike groot huise, sodat ons onthou word. Nie die Here nie, sodat ons vir onsself 'n naam kan maak. Liewe kyker, dit is, soos ons baie kere in teologie sê, die eerste sonde. En dit is die sonde van trots. En dit is natuurlik ook die sonde wat hierso in hierdie proto-mensdom te vind was. En die Here kyk reg deur die groot toring en die groot stad en al die innovasie en al die kreatiwiteit en al die eenheid. En hy sien die hart van die mens. En hy sien dat dit 'n hart van trots en ongehoorsaamheid aan hulle Skepper was. En daarom kies die Here
om hulle taal te verwar. Want innovasie, liewe kyker, groei, ontwikkeling, eenheid, beteken vir die Here absoluut niks as daar nie gehoorsaamheid is aan hom en aan sy woord nie. Ek wil dit weer sê, liewe kyker, ek voel dis belangrik. Al die innovasie in die wêreld, al die ekonomiese groei, al die eenheid, al die kreatiwiteit in die wêreld, al die groot verskriklike geboue en huise beteken vir die Here niks as daar nie gehoorsaamheid is nie. Paulus skryf die volgende in Galasiërs 2 vers 19 tot 20 en dan wil ek afsluit as hy sê, wat my betref, deur die wet is ek vir die wet dood, sodat ek vir God kan lewe. Ek is saam met Christus gekruisig. En nou is dit nie meer ek wat lewe nie, sê Paulus, maar Christus wat in my lewe. Kom ons luister na die woorde in vers 20, liewe kyker. Nou is dit nie meer ek wat lewe nie, maar Christus wat in my lewe. Wat beteken hierdie woorde vir jou, liewe kyker, en vir my? Wat beteken dit as ons vir mekaar sê, dit is nie meer ek wat lewe nie, maar Christus wat in my lewe? Wat beteken dit vir jou en my doelwitte? Wat beteken dit vir ons drome, vir ons prioriteite? Dat ons nie meer lewe nie, maar dat dit Christus is wat in ons lewe. Nou die dag so ruk gelede toe ek in Potchefstroom was, liewe kyker, het ons so 'n bietjie in al die ou historiese grafte gaan kyk in Potchefstroom. Baie bekende name wat ons daar gesien het, en ek het op 'n stadium by myself gedink toe ek hierdie gedeelte uit Galasiërs lees, wat sou gebeur as ek 'n pen en 'n papier vat en ek gaan sit langs een van daai grafte en ek vra vir die persoon wat daar lê, wat is jou doelwitte? Wat is jou prioriteite? Wat is jou drome? Wat sou ek hoor? Niks, want hulle is dood. Liewe kyker, dis die punt wat Paulus probeer maak. Ons leef nie vir onsself soos die mense van Babel nie. Ons bou nie vir onsself soos hierdie mensdom van Babel nie. Ons leef vir Christus. Ons is die teenoorgestelde van wat die skrywer van Genesis hierso uitdik en die mense van Babel beskryf. Ons probeer nie ons eie naam verhef nie, maar die Here se naam. Ons probeer nie ons eie doelwitte bereik nie, maar die Here se doelwitte. Ons het nie ons eie prioriteite nie, maar alleen Christus se prioriteite. Wat is ons prioriteite, liewe kyker? Lewe ons soos hierdie mense van Babel vir onsself, om vir ons 'n naam te maak en 'n groot stad te bou, sodat ons onthou kan word met al ons innovasie en ons kreatiwiteit en ons groot verskriklike geboue? Of leef ons vir Christus, in Christus, deur Christus? Tot volgende keer.